Spreuke 2. My seun, as jy my woorde aanneem en my gebooie by jou bewaar, sodat jy jou oor laat luister na wysheid, jou hart neig tot verstand. Ja, as jy na die insig roep, na die verstand jou stem verhef, as jy daarna soek soos na silwer en dit naspeur soos verborgde skatte, dan sal jy die vrees van die Here verstaan en die kennis van God vind. Want die Here gee wysheid, uit sy mond kom kennis en verstand, en hy bewaar hulp vir die opregtes. Hy is 'n skild vir die wat regskape wandel, deurdat hy die paaie van die reg bewaak en die weg van sy gunsgenote bewaar. Dan sal jy geregtigheid en reg verstaan en regverdigheid elke goeie pad, want wysheid sal in jou hart kom en kennis vir jou siel lieflik wees. Oorleg sal oor jou wag hou, verstand sal jou bewaak om jou te red van die weg van die slegte, van die mens wat valse dinge spreek, van die wat die paaie van opregtheid verlaat om op weë van duisternis te wandel, die wat hulle verheug en kwaad doen, wat juig oor die valse streke van die slegte, van wie die paaie verkeerd is en wat afwyk in hulle spore, om jou te red van die vreemde vrou, van die ontugtige wat met haar woorde vlei, wat die vriend van haar jeug verlaat en verbond van haar God vergeet, want haar huis sink weg na die dood en haar paaie na die skimme. Almal wat by haar ingaan, kom nie terug nie en bereik die paaie van die lewe nie, sodat jy kan wandel op die weg van die goeies en die paaie van die regverdiges kan hou. Want die opregtes sal die land bewoon en die regskapenes daarin oorbly, maar die goddelose sal uit die land uitgeroei en die ontroue sal daaruit weggeruk word. Spreuke 3. My seun, vergeet my onderwysing nie en laat jou hart my gebooie bewaar, want dit sal lengte van dae en jare van lewe en vrede vir jou vermeerder. Laat liefde en trou jou nie verlaat nie, bind dit om jou hals, skryf dit op die tafel van jou hart. Dan sal jy genade vind en 'n goeie insig in die oë van God en die mense. Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. Wees nie wys in jou eie oë nie, vrees die Here en wyk af van die kwaad. Dit sal genesing wees vir jou liggaam en verkwikking vir jou gebeente. Vereer die Here uit jou goed en uit die eersteling van al jou inkomste, dan sal jou skure vol word van oorvloed en jou parskuipe oorloop van mos. My seun, verag die tug van die Here nie en laat sy kastyding nie jou weersin wek nie. Want die Here tugtig hom wat hy liefhet, ja, soos 'n vader die seun in wie hy behaag het. Gelukkig is die mens wat wysheid gevind het en die mens wat verstand verkry, want die verkryging daarvan is beter as die van silwer en die verwerwing daarvan beter as van goud. Dit is kosliker as korale en al jou kleinode kan daar nie meer vergelyk word nie. In sy regterhand is lengte van dae, in sy linkerhand rykdom en eer. Sy weë is lieflike weë en al sy paaie is vrede. Dit is 'n lewensboom vir die wat dit aangryp en elkeen wat dit vashou is gelukkig. Die Here het deur die wysheid die aarde gegrond, deur verstand die hemele vasgestel, deur sy kennis het die watervloede oopgebreek en het die wolke dou gedrup. My seun, laat dit nie uit jou oë wyk nie, bewaar beleid en oorleg. Dan sal dit die lewe wees vir jou siel en 'n versiersel vir jou hals. Dan sal jy veilig jou weg bewandel en jou voet nie stamp nie. As jy gaan lê, sal jy nie skrik nie en lê jy, dan sal jou slaap soet wees. Jy hoef nie bang te wees vir 'n skielike skrik of vir die ondergang van die goddelose as dit kom nie, want die Here sal jou vertroue wees en hy sal jou voet bewaar vir die strik. Hou in weldaad nie terug van hom aan wie dit toekom as dit in jou mag is om dit te doen nie. Sê nie vir jou naaste nie, gaan en kom terug, dan sal ek môre gee terwyl jy dit het. Bewerk geen onheil teen jou naaste terwyl hy vol vertroue by jou woon nie. Twis nie sonder oorsaak met 'n mens as hy jou geen kwaad gedoen het nie. Wees nie afgunstig op 'n man van geweld en verkies geen een van sy weë nie. Want die verkeerde is vir die Here in gruwel, maar sy verborgenheid is met die opregtes. Die vloek van die Here is in die huis van die goddelose, maar hy seën die woning van die regverdiges. As dit spotters betref, spot hy, maar aan die ootmoediges gee hy genade. Die wyse sal eer beerwe, maar die dwaase behaal skande.